Môre mense, ek is in Koos van die Groot Karoo. Nou kyk, vandag is ons nou besig met die beroemde curry noedelslaai. Of ons praat sommer van braaislaai. Nou dis nou 'n baie lekker slaai, hy is baie gewild. En hy is nou nie so verskriklik gesond nie, maar 'n mens kan ook nie altyd net gesonde kos eet nie. Nou kyk hier, ek gaan nou eers die sous maak en dan gaan ons die sous aan die kook kry. En dan kom die uie en die green peppers later by. Nou kyk, hier in die sous is nou asyn. Julle moenie nou eers worry nie, dis 'n baie groot resep hierdie, groot maat resep hierdie. Ons gaan nou om later 'n bietjie kleiner maat maak. Dis omtrent 24 botteltjies hierdie. So dis nou vir die mark wat ons dit maak. So moenie nou eers worry, julle sal die regte resep kry. Okay, hier is die asyn is nou in. Nou sit ons die tomatiesous in. Hier kom baie tomatiesous in. Hier is nou al 2 liter bottel wat hier ingaan. Ons het 'n tomatiesous fabriek hier op die dorp. Ons kry baie van ons goed daar. Baie hoë kwaliteit goed. So hier gaan hy. Dan gaan daar olie in. En dan kom hier nog tomatiesous in. Krap nou om lekker skoon. As jy nou die besigheid begin, nou word kwaai lekker ruik. Dan kom die suiker in. En dan sout. En dan ons beroemde reënboognasie curry. Baie lekker curry. Hy is nou nie sterk nie. Hy is so middelmatige curry. Okay, hierdie pot gaan ons stoof toe. Ons roer die besigheid net so 'n bietjie deur mekaar. En as hy nou aan die kook is, dan kom die green peppers en die uie by. En dan vat ons hom daarvan verder. Mens kan sommer nou ruik hierdie sous. Dit is wat die curry noodles slaai maak wat hy is. Okay, so far so good. Okay, nou hier is ons braaislaai nou sover. Hierdie noedels is nou klaar gekook en sommige hierdie goed wat lyk soos 'n skroefie. En hier is ons sous is nou klaar gekook. Uie en die green pepper is nou bygegooi, maar hulle moet nou nie papsag wees, hulle moet nog so effe of jy wil 'n kraak hê. Okay, nou gaan ons hierdie sous gaan ons nou daar ingooi, deur mekaar maak, bottel en dan word hy nog weer 'n slag gesteriliseer. Nou ja, daar gaan ons. Okay, daar gaan die laaste bietjie in. Ja. Daar is hy. Okay, hier is ons slaai nou reg. Hiervandaan is hy nou bottel toe. Kyk hierdie, dis 'n redelike algemene resep hierdie, maar ons het hom so 'n bietjie aangepas. Kyk, hierdie slaai word gebottel. Jy kan 'n slaai maak net vir daai bietjie vir die braai as jy eet, maar hierdie, soos ek sê, hy word gebottel. So die sous is 'n bietjie meer, maar ons sal aan die eind van die video gaan ons alles opsit hoe dit gedoen raak. Hierdie slaai ruik baie lekker, hy lyk baie lekker. Nou ja, nou gaan die bottel toe. Skep hom sommer so met die beker. En daar gaan hy. Okay, ringie skoon gemaak, draai die prop op. Daar is hy, nommer 1, daar gaan hy. Baie mooi slaai. As hy ou nou die botteltjie vol maak, check net dat die sous, daar genoeg sous by is, so skep hom maar so 'n bietjie diep. Maak hom vol, maak hom lekker vol. Hey, maar die slaai ruik baie lekker. Dit is nou ons eie reënboognasie curry wat hier in is. So hy is baie lekker. Amper vol. Daar is hy. Oké, dan gaan botteltjie nommer 2. Maak hom lekker vol. Maak sy ring lekker skoon. Sit die prop op. En draai vas. En daar gaan hy. Baie mooi slaai, baie lekker slaai. En dis hy. Nou ja, nou gaan ons gou, ek dink hier seker 'n stuk of 24 botteltjies uitkom. Ons gaan nou gou klaarmaak met hulle. Slaaitjies nou alles gebottel. Ons steriliseer hulle nou gou hier in die pot. Ons kook hulle nou. Daar staan die ander wat klaar is, ons haal hom nou uit. Daar sê hy moet nou intrek later as hy koud raak. Maar die slaai lyk baie lekker. Ons het maar 'n lekker klomp uitgekry daarso. Daar sê. Nou ja, so lyk ons curry noedelslaai, ons braaislaai. Probeer hom gerus.